Hartelijk goeiemôre aan die almal gemeente. Baie baie welkom. Ik sien François het so lekker groot glimlach daar achter. Dankie François. Mag die Here ons in sy teenwoordigheid en in sy liefde sien in hierdie oggend. Ek wil graag net een paar aankondigings uitlig. Ik kan maar op die hardloop kyk, die communicatiepos wat geadverteerd wordt, skakelbeampte, ons bid ook dat die Here voor ons die rechte persoon zal geven. En dan Pinkster, soos wat jy weet is donderdag is hemelvaart, Anton gaan voor ons die hemelvaart dienst lei, en dan Pinkster begin komende zondagochtend reeds. So vanochtend is dan die laatste in die reeks van Jesus maak heel. En dan zondagochtend begin wel hulle met die reeks. Die Gees gaan ons verstand te boven. Die Heilige Gees gaan ons verstand te boven. En dan gebeur daar nog een baie belangrike ding, maar een speciale iets. Michiel wat voor ons help met die media en die camera en al die goed. Hy en Annie trouw vrijdag. Michiel, dit is voor mij een voorreg om ook voor jou te sê, mag die Heere vir julle in sy liefde sien op die pad wat julle gekies het om saam met hom te stap. Dan gemeente is daar verskillende mense wat siek is. Ons wil graag by die lysie net byvoeg ook vir Karel van der Merwe. Hy het 'n rugoperasie gehad. Gerda Burger is terug in haar huis nadat sy in Woester versorg was na haar beroerte, maar sy word nou hier versorg. En ons dink ook aan Dominee Johan Smit en sy vrou. Beide van hulle het redelijk ernstige gezondheidsproblemen op die oomblik, dat die Here vir hulle ook allemaal stijf vasthou. En dan gemeente, denk ons aan Rosemary en Gwyneth, dit is Annette Normanse dochters. Annette is oorlede, haar diens is maandagochtend 11 uur hier so by ons. En ons denk ook aan Frits de Jager. Hetty is ook oorlede. Ons weet nog niet wanneer die diens is nie, maar dat die Here vir Frits en hulle hele familie ook in sy liefde sal troos. En dan vriende, ek wil net uitlig dat daar vanavond om 6 uur dan weer, vanavond om 6 uur, is daar weer een 10 tricks dienst, loofprysingsaand vir ons jong mense en allemaal wat jong van gees is, is welkom. Ek wil dan graag vraag ook dat James en Vera Joubert gauw een bykie hier voor in toe kom. Ek wil vraag, julle moet voor ons die kers aansteek, die Christus kers, asseblief. Sal jy hom voor ons aansteek, asseblief? Dan wacht julle net, as hy klaar aan is. James en Vera, ek weet nie nie hoe lang julle al hier by ons is in die gemeente nie, sal julle paar jaar? 8 jaar. Maar hulle is op pad na hulle kinders in Australië. En ons wil net graag vir julle gebed doen en ons wil ook dankie sê vir julle betrokkenheid en meelewing in ons gemeente. Ek weet julle het baie oor hierdie ding gebid. Ons glo dit is die pad wat die Here vir julle aangewys het, en dat hy ook daar vir julle sal sorg,
en dat jy sy lig ook helder sal laat skyn daarso. En mag die tyd saam met die kinders en as al oupa se kinders en kleinkinders en ouma se kleinkinders daar is, dan kan ons verstaan die harte is in elk geval daar. Here God, ons bid dat U ook vir James en Vera veilig op hulle pad sal lei na Australië en dat U hulle ook daar sal seën met hulle kinders en kleinkinders, dat hulle nog mooi gezonde jare daar saam mag hê. Dankie vir U liefde en dankie dat U vir hulle ook omsluit van alle kante. So bring ons al die siekes na U toe wat op die lys is, die mense wie se name ons genoem het, dat U vir hulle almal in U arms toevou en dat hulle U elke oomblik naby hulle sal ervaar. In Jesus naam. Amen. Baie, baie seën vir julle hoor. Dankie. Dankie. Ek wil nou vra dat die rooi trein kinders gou kom asseblief. Kom sit sommer hier voor my. Julle is so prachtig, hoe gaan het met julle allemaal? Gaan het goed? Ek wonder wie van julle weet wat is, dit is nogal een speciale dag vandag. Wie van julle weet wat is hierdie dag se naam? Sê jy gauw? Ek wonder, werk hierdie ding? Ok, so jy kon hoor. Dit is Moedersdag, ja. En elke dag moet ons vir mama en papa lief wees en vir hulle dankie sê, nee, maar hierdie dag dink ons spesiaal aan mama om vir haar dankie te sê. Wie van julle wil vir my sê of julle ietsie vir mama gegee het of vir haar een stywe drukkie gegee het vanochtend al? Gaan julle, ek glo julle gaan allemaal, nee. Nou, ek wil gou vir julle een ware storiekie vertel. Toe oom, dis nou ek, nou onlangs was ek baie siek en daar in die hospitaal met hierdie COVID ding, nee. En toe die dinsdag, toe ek nou beginne sien wat hier om my aangaan, toe kom daar een tannie in en sy bring vir my een beker water en sy maak die kamer skoon en ek vraag vir haar, wat is haar naam? En sy sê eers vir my, haar naam is Victoria, maar ek was baie siek en toe voel ek baie hartseer en ek het bietjie gehuil en die trane loop so af. En toe gaan hierdie tannie en sy vat van hierdie papierhanddoeke wat so by die mure in die hospitaalkamers is en sy kom vee my trane af. En sy sê vir my, in Engels, my name is Leba. Dis haar regte naam, die naam wat haar mama vir haar gegee het. En ek vraag vir haar, wat beteken dit? En sy sê, dit is die kort naam, soos as jou naam dalk Johannes Petrus is, dan noem jou pa vir jou net Johan, nee? So haar dit is die kort naam van Leba Heng. En ek vraag vir haar, wat beteken dit? En sy sê, God het my vir my mama gegee. Nou, dis wat ek graag wil hê, julle moet onthou. God het julle elk een vir julle mamas en papas gegee. En daarom is julle elk een die mees spesiale kind, dogter of seun wat daar is.
want God het jou vir jou mama of papa gegee. En ek wil hê, ons gaan nou bid, en dan gaan julle gauw by mama en papa langs, en geef vir hulle 'n drukkie, en sê, ek is baie lief vir jou mama, baie lief vir jou papa. Sal julle, as ons klaar gebid het, en sê vir Jesus dankie, ook dat hy vir jou, jou mama en papa gegee het, nee. Kom ons bid saam. Jesus, baie, baie dankie, dat u elk een van hierdie prachtige kinders, en ook al ons kinders en kleinkinders, gegee het vir ons. En dat hulle daarom die spesiaalste kinders is, wat daar onder die son is, elk een van hulle. En Jesus, ons sê vandag spesiaal dankie vir al ons mamas en oumas, ook vir die papas en oupas, maar spesiaal vir die mamas. Dankie vir spesiale mamas, wat so baie lief is vir ons, en so baie dinge vir ons doen, wat ons nie eers van weet nie, net omdat hulle lief is. Maar help ons as ouers ook, Here, om ons kinders elke dag as geskenke uit u hand uit lief te hê, toe te vou met u liefde. In Jesus naam. Amen. Onthou, God het jou vir jou mama en papa gegee. Gaan gee vir hulle goue drukkie en sê jy is baie lief vir hulle. Sal julle gou gaan, en dan gaan julle saam met die tannie met die rooi trein, nee? Ok. Vrienden, net om die story klaar te maak van Leba Heng, op daardie oomblik, toe sy uitstap en ek sê vir haar baie dankie vir alles wat sy vir my gedoen het, het God my so bewus gemaak van sy teenwoordigheid, deur hierdie vrou. Ons word verder stil met die in die diens vanochtend met die woorde van Psalm 63. Ons thema vanochtend is die waarde van woestynervarings. Die waarde van woestynervarings. Ek bly altyd naby u. Ek soek u, o God, my God. Ek dors na u. Ek smag na u, soos in 'n dor en 'n droë land, 'n land sonder water. Ek wil by u in die heiligdom wees, om daar u mag en grootheid te ondervind. U troue liefde, u verbondstrou, die oorspronklike woord is gesied, verbondstrou, u troue liefde is meer werd as die lewe self. Daarom sal ek u prys. Ek sal u my lewe lank loof, u my hande ophef om u naam te prys, soos elke keer wanneer ek u goeie gawes geniet, sal ek u altyd roem met 'n jubelende mond. As ek aan u dink op my bed oor die pyns in die nag, dan weet ek, U is vir my een hulp, dan juig ek oor die beskerming onder u vleuels. Ek bly altyd naby u, u hand ondersteun my.
Ek bly altyd naby u. U hand ondersteun my. Mag die Here God ons in sy teenwoordigheid seën. Mag ons met 'n opregte hart soek na God self. Niks minder as God self nie. En mag die Here ons hierin seën. Kom ons aanbid en loof die Here met die volgende liedere.
Heere God, dankie dat ons hier die liedere kon sing. Lof en aanbidding. En die laaste woorde van die laaste lied. Ek soek U, o God, my God, om by U te wees. Want Here, daar is niks beter as om by U te wees en te ervaar dat U by ons is en dat U Gees ons bewus maak van U nabijheid en dat ons as het ware op U skoot kan klim en ervaar dat U U arms om ons sit. Here, dit is ons diepste begeerte. En dankie dat U ook vanochtend deur die eredienst hierin met ons verder en dieper een pad kom stap. En ons vra dat U Gees ons harte oopmaak. Ons wat vanochtend saam hier in die eredienst is en elkeen wat ook sal inskakel wanneer die dienst beskikbaar word op die media. Baie dankie. Dankie dat U die levende God is, God met ons. Dankie dat U die trouwe verbondsgod is, wat nooit U liefde vir ons wegneem nie. En dat ons weet, niks kan ons skei van die liefde van God nie. Wil U deur die woord met ons praat, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek gaan vir die lees uit Hebreërs 12. Ek sou ook ander gedeeltes kon lees, soos byvoorbeeld Klaagliedere 3, waar Jeremia een klaaglied, een klaaggebed teenoor God uitroep. Ons sal ook daarna verwys en waarin hy ervaar, sy ervaring op daardie stadium was, dat hy totaal God verlate was, dat God as het ware sy teenstander geword het. Maar kom ons lees eers dan uit Hebreërs 12. Die eerste gedeelte ken ons waarschijnlijk allemaal, die oog moet op Jesus Christus gevestig wees, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons maklik verstrik, laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, ons daglikse wedloop, met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en die voleinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy, Jesus, die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. Hy sit nou aan die regterhand van die troon van God, hou hom voor oë, wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied, dat het vir julle stryd om lewe of dood geword het nie. Julle het ook vergeet, let op die woorde, julle het ook vergeet van die aanmoediging wat tot julle as kinders van God gerig word. Die aanmoediging, en dan, my kind, moet dit nie gering ag as die Here jou tug nie, en moet nie mismoedig word as hy jou terechtwys nie, want die Here tug hom of haar wat hy lief het. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Verdra die tug as opvoeding, want God behandel julle as sy kinders. Is daar miskien een kind wat nie deur sy vader getug word nie?
As jylle nie getuig word soos al die ander nie, dan is jylle nie werkelijk Godse kinders nie. So hierdie tug word ook een stuk bevestiging van my kindskap. Verder, ons het ons aardse vaders gehad, en wat ons getuig het, en ons het vir hulle eerbied gehad. Sal ons ons nie nog des te meer aan ons hemelse vader onderwerp en lewe nie. Ons vaders het ons wel een kort tydjie na hulle goedinke getuig, maar die Heere tug ons tot ons beswil, sodat ons in sy heiligheid deel mag kry. En vriende, dit is as het ware die dieptepunt van vanoggend se saamwees, sodat ons in sy heiligheid deel mag kry, sodat ek uiteindelik kan vra, Here, wees ek, dat u so 'n besonderse pad met my stap. Wanneer dit gebeur, lyk dit op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit egter vir die wat daardeur gevorm is goeie vrug, vrede, omdat hulle gehoorsaam is aan die wil van God. Versterk daarom die slap hande en die lam knieën, loop die regheid pad, Godse pad, dan sal wat lam is nie uit lid raak nie, maar gesond word. Die waarde van woestyn ervarings. Ek wil net eers sê dat hoe meer u met hierdie gedeelte sal besig raak en die Heere God binnennooi in u lewe, in my lewe, sodat God my kan ontmoet op sy terme en nie op myne nie, hoe meer sal ons ervaar dat hierdie tug waarvan hier gepraat word, is nie 'n stout kind wat pak ry nie, maar dit is 'n diep, intense pad wat God met ons kom stap, waar ons God binnennooi en opreg daarom soek, wanneer ons soms op 'n plek in ons lewe is, waar ons God verlate voel, waar ons as het ware soos David ons van gelees het in Psalm 63, jy kan ook Psalm 22 aanlees, waar David gevra het, Here my God, waarom het u my verlaat? Die eerste gedagte gaan dan juis dat 'n mens God verlate kan voel. Dat jy God verlate kan voel. Totaal alleen. Dit is dikwels wanneer ons aardse besittings verloor, wanneer ons aardse belange verloor, wanneer ons selfs geliefdes verloor, dinge wat op aarde vir ons baie belangrik is, dat ons so voel. Dominee Gys van Skoor het oor hierdie goed geskrywe, nadat hy, as ek reg is, 'n byna 2 jare lange woestynpad geloop het, nadat hy alles verloor het, alles, al sy aardse dinge wat vir hom belangrik was. Hy het selfs nie meer 'n huis gehad nie, 'n eie huis nie. Hy sê, hy het gedink dat omdat hy God se kind is en sy lewe aan die Here wy om vir hom voltyds te werk, dan sal die Here mos vir hom sorg, dan sal dit mos met hom finansieel goed gaan te alle tye. Maar op daardie oomblik toe hy alles verloor het, het hy nie besef
dat God met een baie dieper pad bezig is nie. En ik wil dit net noem dat die Heere het vir Gys deur hierdie pad gevat. En uiteindelik vir hom op een stuk, saam met sy vrou, op een stuk vernieuwing en verdieping en ontmoeting geneem op Godse termen. Soveel so, dat hy nie net oor hierdie dinge skryf nie, maar dat hy nou ander dominees en ander mense op so een reis neem en hulle begelei om op een nieuwe manier God te ontmoet. God toe te laat om hulle te ontmoet. Een geloofsreis. Vrienden, als daar iemand is wat op hierdie aarde God verlate gevoel het, dan was dit Jesus Christus self aan die kruis. Hy het nie aardse besittings gehad wat hy verloor het nie. Hy het God verloor. So het hy gevoel aan die kruis. Hy het God verlate gevoel. Toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Toe die donkerste duisternis oor hom begin spoel, was dit vir Jesus die werkelijkheid, dat hy totaal en al God verlate was. Ek weet nie wat in u lewens gebeur nie. Ek weet nie of een van u of meer van u dalk heidiglik in so'n woestijnpad is nie, dat u God verlate voel nie, dat u soek na God, maar u vind hom nie, u voel nie dat u hom kry nie, dat u nie contact maak nie. Dat u dalk baie verloor het. Ek het onlangs gehoor van een gesin, persoon wat as gevolg van die COVID verskillende mense verloor het. Dis asof dit in die familie net nie ophou nie. En die mens kan denk dat so iemand uitroep, Heere God, waar is u? Wat gebeur u? Wat gebeur hier? Is dit dan nog nie genoeg nie, Heere? Hoeveel keer moet ek nog hierdie pijn van afskeid ervaar? Mense worstel met verskillende dinge, of 'n lang termijn siekte wat oor jare aankom, wat net nie beter word nie. En daar kan 'n tyd kom dat jy God verlate voel. Daar kan ook een tyd kom dat in hierdie, op hierdie pad, jy vir God beginne kwaad raak. Hoe kan God dit aan my doen? Heere, wat het van u geword? Heere, ek het dan my lewe aan u gewy. Uit Klaagliedere 3, ek lees net enkele woorde daar. Ek is die man wat ellende belewe het. Die Heere het my met sy toren geslaan. Hy het my die donker ingejaag. Hy laat my loop op 'n pad sonder lig. Vir my stoot hy gedurig weg, dag na dag. Vir 18 verse lank is dit die trant wat Jeremia met God praat. Maar die geheim daarvan is dat hy met God praat. Vriende, as u kwaad voel vir God, met alle liefde gesê en respek gesê, God kan dit hanteer. Dis beter om dit met God te deel.
en die hart uit te stort en eerlijk uit te praat, want als ik dit doe, dan is ik eerlijk met mijzelf, eerlijk met God, en dan kijk ik die situatie in die oe, en ik zal dit dan beginnen hanteer. Jeremia had precies gezien hoe hij gevoel het. Het is soms voor mensen verschrikkelijk zwaar om te erkennen dat hulle vir God ten diepste, heel diepste, in hulle worsteling vir God kwaad is. Van die zwaarste dingen wat zeker met de mens gebeurt, is wanneer jouw kind dalk sterf. En hier is van u, daar is van u wat gaan inskakel wat van wie dit waar is. En als iemand dit niet zelf ervaar het nie, weet ons doodgewoon nie wat deur so mens gaan nie. Maar dit is nog een stukje rede waarom God met Jezus Christus die pad van Golgotha geloop het. God het sy eie seun vir ons en ons kinders gegee. Jezus was namens ons God verlate. Ons moet nooit vir God vloek nie. Maar ons kan vir hom sê, as ons teleurgesteld voel, vanuit ons menselijke oogpunt, en vanuit ons menselijke ervaring, en as ons vir hom kwaad voel, vanuit ons menselijke ervaring, en ons hart uitstort, Here, het u dan ons teenstander geword. Want dis dan, wanneer jy eerlijk met God is, dat hy met jou bezig raak, deur sy gees, deur sy teenwoordigheid, al is jy dan op daardie oomblik nog nie bewus daarvan nie. Die vraag kom, is God dan afwezig? Kan God afwezig wees? David in Psalm 22 het dit ervaar. Jezus het dit ervaar. Gijs van Skoor skryf in een van sy boeke, dit is in die ervaring van Godse afwezigheid, dat hy die grootste werk in my gedoen het. Dat hy die grootste werk in my gedoen het. Een groot reiniging van alle dinge en begeertes om net God te wil hee. Dit is in die ervaring van sy afwezigheid, dat die Heere die grootste werk in my gedoen het. Een reiniging van alle begeertes, en al wat oorgeblei het, was om net God te wil hee. Ek soek u, o God, my God, ek dors na u, soos een land sonder water. En hier in Suid-Afrika, waar daar nog steeds sommige plekke so droog is, dat het jarenlaas gereen het, daar die mense sal verstaan, want al waarop hulle gefokus is, is dat daar water moet wees. Larry Crabb skrywe, en ek haal hom aan, because God longs to fill us, he hides his face long enough for us to discover how fervently and exclusively we want him. Dit kan gebeur, dat ons ervaar dat God afwezig is, wanneer ons in een diep worstelpad
met hom is vir een of ander rede, wat op ons pad gekom het. Maar iewers gemeente gaan het deurbreek, dat jy besef dat God nie die oorsaak is van die dinge wat ons dikwels as sleg ervaar nie, maar dat God daarin teenwoordig kom, juist wanneer ons met hom begin praat daaroor en hom binnennooi en hom aanroep en hom opreg soek. Daarom is dit belangrik om op die Here te wag. Dit kan lank neem, dit kan maande neem, dat jy dagliks tyd maak om op God te wag. En dit beteken dat die mens met jou hele hart en gees op God ingestel is en oopgestel raak en vir die Here vra, Here, ontmoet my. Ek wag op U. Ek soek U. Ek is hier vir U. Ek wil niks minder as U hê nie. Ek is nie meer gefokus op die aardse dinge wat verganklik is nie. Ek wag op U alleen. Ek is op U ingestel. En God sal ons nie teleerstel nie. God sal sy stem laat hoor. Dalk in 'n fluistering. Maar hy sal bewus raak van God. Deel van hierdie wag is om ons skoon te maak van alle godsdienstigheid, van alle soorte godsdienst wat om my gedraai het, van oppervlakkige, soms selfs skynheilige godsdienst, waar ek met my mond een ding sê, maar 'n ander ding leef. En terwyl ons vanoggend met die kinders gepraat het, daar's niemand wat so deur 'n mens kyk as jou eie kind nie. Ons kinders kyk hoe ons leef. Hulle luister nie altyd wat ons sê nie, maar hulle kyk hoe ons leef, of dit wat ons bely met ons mond deel is van ons harte en ons wese en ons lewe en ons dit leef. Retief Burger sing in sy lied Alles, alles vir my. U, Here God, is alles vir my. God, U is bokant my politiek, bokant enige voor- of afkeere wat ek kan hê. U is bokant my trots. U is bokant enige liefde wat ek kan hê. Want liewe vriende, ek kan slegs my kinders en my kleinkinders en my man of my vrou en my familie opreg lief hê wanneer God alles in my lewe is. Wanneer hy deur sy gees my lewe vol maak met sy onvoorwaardelike liefde. Matteus 10 vers 37 sê, wie ouer of kind, en ons kan ook sê, man of vrou, bo my lief het, is my nie werd nie. Dis woorde wat nogal diep sny. En dit is ongelukkig, gebeur dit soms, dat ouers of dat kinders moet kies, omdat ouers 'n ander pad loop, wat nie na God toe lei nie.
En dat hulle dan moet sê, nee my pa of nee my ma, ons kan nie hierdie pad loop nie. Of dat selfs een man of vrou moet kies, wanneer die huweliksmaat dinge verwag en nie bereid is om daarvan terug te keer en om te draai, terug na God toe nie. Dis nie makkelike goed hierdie nie. Maar dit is een pad waarop u die teenwoordigheid en die nabijheid en die heiligheid van die levende God sal ervaar meer as ooit. Want God wil ons bring op die plek waar ons kan sê, Jesus, Vader, Heilige Gees, u alleen is alles vir my. As ek moet bereid wees om voete te was, dan doen ek dit. Want Jesus is alles vir my. As ek bereid moet wees om te erken dat ek 'n fout gemaak het, dat ek jammer is, dat ek droog gemaak het, dat ek bereid sal wees om na die betrokke mense toe te gaan vir wie dit raak. Dikwels mense naby aan my en sê ek is opreg jammer. Ek het vergifnis by God gekry. Ek vra vir jou om vergifnis. As ek moet opstaan vir ander mense se menswaardigheid en geregtigheid, al staan ek alleen, al kry ek teenkanting, dan kan ek dit doen, want is Jesus in my wat dit doen. Dis nie meer ek wat leef nie, dis hy wat leef in my. Want God is besig om ons op sy terme te ontmoet, om God in ons lewe te wees soos wat hy God wil wees en alleen kan wees. Hebreërs 12 vers 10 sê, God kom teenwoordig wanneer ons hom opreg soek. God kom teenwoordig. En God kom teenwoordig en hy draai daardie omstandighede en situasie om. Hy kom in dit in en hy kom wees God. En hy kom sit sy arms om jou, tel jou op sy skoot. En hy kom sê vir ons, ek is met iets baie groter en dieper besig. Ek wil jou, lieve kind van my, laat deel kry aan my goddelike heiligheid. Ek wil jou laat deel kry aan myself, aan wie ek is. Aan my God wees, aan my heerlikheid, aan my onbevange liefde, want Jesus het gekom, Jesus het gekom, sodat ons die lewe kan hê in sy volheid, in sy goddelike volheid. Amen. Heere God, ons moet bely dat ons nie altyd verstaan wat gebeur nie, maar ons wil ook dankie sê, dat wanneer ons u innooi, in ons diepste binneste in, wanneer ons u eerlik soek vir wie u is, en hoe u God wil wees in ons lewens, en deur Jesus Christus, die koningskap, deur ons wil uitleef en aankondig in die wêreld, dat u binnekom, al vat het soms lank, omdat u die pad ken wat ons nodig het,
om volledig by u uit te kom. En dankie dat u daarmee bezig is en nooit ophou nie. Sodat ons verstom kan staan en kan ontdek. God, die levende God, wil my kleine mensie deel laat kry aan sy goddelike heiligheid. En ons dan so diep innerlik heel maak, dat ons deel is van die plan, deel is van die koninkrijkswerk, deel word van die heerlijkheid van God. O Heere, dankie daarvoor. Baie dankie. Heere, wees ons genadig om nooit ons rug op u te draai as dinge verkeerd loop nie, maar om na u toe te kom onbevange, ons harte oop te maak, u in te nooi, sodat u ons kan ontmoet, sodat u Gees diep kan inwerk. Here, werk u diep in en maak heel. Vul ons met u heerlijkheid, tot eer van u wonderlijke naam. Amen. Vrienden, dit is ook dikwijls so, dat as ons op so 'n pad sou bevind dat ons ondersteuning nodig het van medegelowiges. En daarom wil ek ook sê dat ons as leraars ook tot beskikking van u is. Om saam met u te bid, saam met u te soek, saam voor God te wees. Moet nooit dat trots u keer nie. Kom ons loof, kom ons aanbid die Here, sing hierdie laaste lied tot sy eer en dan ook die seënlied. Thank you.
Gemeente, wat een wonderlijke vreugde en troos om te weet, dat ons God altijd ons beste belang op sy hart dra, zodat ons bij hom kan wees, zodat hij ten volle God in ons levens kan wees, en ons die volle, diepste vreugde en vrede kan ervaar. Mag ons ons onvoorwaardelijk in sy arms gee en hom vertrou om sy pad met ons te stap, zodat hy verheerlik word. Die Heere seën u, hy gaan met u, hy sit sy arms om ons. Kom ons sing die seënlied, en ons seën mekaar daarmee.